Jy is nog ingeskakel by Goeiemôre Good Morning en voor ons ons oggendpraatjies verder of voortsit, wil ek net vir my mede-aanbieders vra. Hoe lank is julle nou al getroud? 12 jaar. Chef, my vrou gaan nou vir my. Ek dink ek's hierdie jaar Dun ys. 24 jaar getroud. Sjoe. Ja. Jonk begin, Thys? jonk getroud. Kyk hulle nou vir my. 18 jaar. Ah, sy. Dis al lank, né? Ja, wel, die rede waarom ek julle vra is omdat ek na 'n artikel wil verwys wat in van dese week se kuiertydskrif verskyn het. Nou, dis baie interessant. Meer vroue skuif voor hulle 40s en ek gaan nou so 'n bietjie lees, want hier is 'n hele paar syfers, maar steeds meer vroue in Suid-Afrika stap weg van huwelike wat nie meer werk nie en hulle doen dit jonger as ooit tevore. Nou, volgens Statistiek Suid-Afrika het egskeidings in 2023 met meer as 10% toegeneem. En meer as 56% van die skei-aansoeke is deur vroue ingedien, veral tussen die ouderdomme van 30 en 39. So ek sien kenners meen dit weerspieël 'n nuwe generasie vroue wat hulle emosionele en fisiese welstand ernstig opneem, maar ek dink ook so iets het nogal 'n finansiële impak ook, Thys. Ja, as ons gaan kyk, algemene egskeidings, veral as jy so vroeg gaan deur egskeiding gaan. Ek dink ja, daar is juist daai power years wat jy juist jouself opbou. Jy weet, vir, kom ons sê, aftredebeplanning of korttermyn wat saam beplanning as dit veral kom by terugbetaling van korttermyn skuld, huisverbande, jy weet, daai tipe van goeder. So daai is 'n baie baie, kom ons sê nou maar, baie tydelike tyd wat 'n ou moet eintlik moet uitsit, jy weet, om seker te maak dat jy finansiëel kan deurbreek. En as daai ding geïnterrupt word, dan sit jy jouself eintlik terug, jy weet, 10 tot 15 jaar. Jy weet, om weer daai welvaart te skep. En 'n ander tendens wat ons ook gesien het, veral op baie ouderdom van so 40, 45, is dat mense skei om by hulle pensioenpakkette uit te kom. Om by basies, jy weet, daai verdeling te gee as gevolg van die skikkingsooreenkoms. En dan bly hulle nog saam, maar hulle gebruik die kapitaal om byvoorbeeld weer voor te kom finansiëel. Julle sal dit nie glo nie, ja. Dit is so interessant. Ek het dit glad nie geweet nie. But I think also you mentioned about people putting their emotional well-being first. En ek dink hierdie nuwe generasie, ek klink nou soos 'n ou tannie, but I think for them being okay emotionally is like a priority. It's not something that they will kind of put on the back burner and see how it goes. Also, that generation, I feel, is not having children so young. So by the time they are 30 to 39, maybe they don't have kids, want baie mense bly vir die kinders as dinge nie goed gaan nie. En ek dink ook baie mense in vandag se tyd verkies dit ook om 'n bietjie meer selfstandig ook te wees. So ek dink dis nog iets. Pieter, wil jy iets Ek sou net byvoeg? graag wil uitvind, hoekom is dit nou juist die meningsopname wat by vroue plaasgevind het? Is daar nie skei die mans dalk jonger? Dalk. Ek weet nie, ek vra maar net, jy weet, want obviously wat vir my interessant is met die nuwe tegnologie seker en 'n nuwe era waarin ons beweeg, die ou mense, ouer mense het meer vasgebyt wanneer dit by huwelik kom. Hoekom is dit so dat dit deesdae is dit te maklik om te skei? Ongeag al hierdie implikasies en goeders, hè? Kyk, dit is ook maar baie keer 'n rede hoekom jy skei. Presies, daar kan 'n finansiële aspek wees wat ek nou net verduidelik het, maar ons moet nie vergeet van die sensitiewe punt van vrouemishandeling nie. En ek dink ja, baie vrouens het nou begin agterkom, maar ek hoef dit nie te vat nie. So met ander woorde, ek kan wegloop, jy weet, van hierdie gebroke huwelik af. Jy weet, so en ek dink ja, daai is ook contributing to it. Jy weet, so ja. Thys, I wanted to ask you, you've been married now 18 years, and you and your wife also work together on a lot of the projects that you're involved in. How do you kind of take a step back from the working relationship to keep it separate from the marriage? Because daar seker 'n bietjie wrywing hier en daar in die werksding, maar dan kan jy dit nie oordra in Ag, vir julle in kom die ek was glad nie huwelik agter dit. Dit is baie maklik. Dit is baie eenvoudig. As dit by die werk is, is pappa baas, as by die huis is mamma baas. Ja, ek dink ons is maar net geseën en ek dink ja, ons is ook naby aan die Here, wat ook baie belangrik is. En ek dink ons gesin gel net baie lekker. Jy weet, so as 'n ou lekker span rondom jou het en jy is maar verstandig, jy weet, vir die persoon daarbo, dan werk goedjies lekker uit. En ek glo ook nê, 'n ou moet 'n keuse hê of jy maak daai keuse die dag as jy getroud is om vir mekaar ruimte te gee en mekaar se ruimtes te verstaan en daai tipe van ding. Jy weet, dis ou moet weet, jy word nou twee mense wat een word. So ou moet almal en alles in ag neem. Spanwerk. Kyk, ek luister nou baie lekker na julle. Ek is so ver agter, dit lyk of ek voor is. Maar die positiewe ding is, julle almal sal genooi word na my troue toe. Maar ons weet tog nie Dankie. wanneer nie, maar eendag. Maar ja, wat is miskien jou as kyker se raad ook vir 'n jong paartjie, jy weet, wat nou pas getroud is dalk en miskien het julle ook wenke om te deel? Maak seker. Goed. Maak seker. Ja, dis die regte persoon vir jou met wie jy nou 'n lang pad gaan stap, forever gaan stap. Ek dink dit is ook iets wat ek wil by Thys aansluit by iets wat Thys gesê het. It's that thing of still acknowledging each other's personalities and knowing who's got strengths in certain areas en julle vul mekaar aan as paartjie. Ek dink dit is wat vir my en vir Chris werk. Die wat hy regtig goed kan doen, is ek dalk nie so goed in nie. And then where I need to kind of get support, then he will come and support me on that side. Elsa, elke pot kry sy deksel. Dankie, Dis Pieter. net wat ons vir jou wil Ons sê. laat Ja, wel, dit daar, ek maar dink jy moet met my pa se advies gaan. Hy het net altyd vir my sê, "My seun, kyk maar net hoe lyk die ma, dan weet jy wat jy sê." Jy weet hoe sê. Ja nee, ek het 'n mooi skoonma, by the way, hoor. Ah, maar die resep kom verander het, nê, van skoonma af na jou vrou toe, dan van daar af vorentoe gaan dit net nog mooier en beter. Hier kom die manne praatjies nou. Nou wonder hulle hoekom skei vroue voor 40. Luister Hy net draai na nie uit soos 'n skoonma nie. Yeah. I think there's that phrase, your work husband. So we each have got two work husbands. Ja, jy sien. Thank you Thys very en much. Dis Pieter. gelukkig. I love Ah, sy. Pragtig. Wenresep vir 'n huwelik wat gaan werk. it. Ons gaan nie Allemaal skei nie. Hier is geen Ons gaan nie skeiding skei nie, nie. man. En daar is ook geen skeidingspakkette op hierdie show Ek nie. bly net hier. Baie lekker. Goeiemôre. Good morning. Dis alwaarvoor ons nou tyd het, maar bly ingeskakel, want net hierna vind ons uit hoe sjokoladehasies gemaak word. Ek kan nie wag nie. Lekker.